Welkom by ons verkenning van aanlyn inkopies in die digitale era. Vandag sal ons ontbloot hoe 'n handel verbruikersgedrag verander het en wat dit vir besighede beteken. Eerstens, kom ons bespreek hoe betrokkenheid aankope. Dit is belangrike besluite wat betrokke is uitgebreide navorsing en denke, soos om 'n motor of 'n huis te koop. Aan die ander kant, lae betrokkenheid aankope is roetine en hou minimale risiko in. Voorbeelde sluit in die koop van kruideniersware of versnaperinge wat min besluitneming vereis. Elke aankoop begin met behoefteerkenning. Dit kan veroorsaak word deur persoonlike behoeftes of eksterne invloede soos advertensies of sosiale media. Na behoefteerkenning soek verbruikers na inligting oor verskeie kanale soos Google, Amazon of sosiale media platforms. Vervolgens evalueer kliënte alternatiewe. Hulle vergelyk pryse, kenmerke en resensies om die beste opsie te vind wat aan hul behoeftes voldoen. Na noukeurige evaluering word die aankoopbesluit geneem. Faktore wat hierdie besluit beïnvloed, sluit produkbeskikbaarheid en prys in. Die aankoopproses behels die keuse van die produk, die byvoeging daarvan by die mandjie en die voltooiing van die betaalpunt met betalings- en versendingbesonderhede. Na aankoopgedrag is deurslag gewend. Kliënte volg hul bestelling, gebruik die produk en deel terugvoer deur resensies of kliëntediensinteраksies. Verstaan die tipes van besluite en die algemene besluitnemingsproses help besighede om hul te optimaliseer strategieë om kliëntetevredenheid te verbeter. 'n Handelonderneming streef daarna om die aanlyn aankoopproses te stroomlyn om wrywing te verminder en omskakelingskoerse te verhoog. Dankie dat jy by ons aangesluit het in hierdie insiggewende reis deur die aanlyn aankoopproses. Onthou, begrip van kliëntegedrag is die sleutel tot besigheidssukses.